Psalm 72. Salomo bid vir homself. Hy bid dat die Here hom sal verander om dit te wees wat nodig is om hom en sy volk suksesvol te maak. Ek wil vra dat jy vandag saam met my sal bid vir ons eie regering, vir ons eie mense. Kom ons bid dat die Here hulle sal besoek en aan die deur van hulle harte sal klop. Bid saam met my hierdie Psalm vanoggend. Bid dit uit die hart uit saam met my soos volg. Here ons God, leer tog die magtige om God, o God, om te regeer volgens u wil. Leer die magtige om die reg te handhaaf, soos dit u wil, sodat hy regverdige beslissings oor u kinders sal vel en aan die verdruktes reg laat geskied. Laat berge en rande hulle verbly oor die vrede en reg vir die kinders van God. Laat die magtige die reg van die verdruktes onder die volk beskerm. Laat hy armes te hulp kom en verdrukkers verbrysel, sodat die mense u kan dien, solank as die son en die maan daar is, van geslag tot geslag. Mag die magtige vir ons wees, soos die reën vir die plante, soos swaar reëns wat die aarde deurdrenk. Mag die reg onder sy regering floreer, en mag daar vir altyd groot voorspoed wees. Dit is net God wat magtige dade doen. Mag die naam Jesus Christus vir altyd geloof word. Mag die hele wêreld vol wees van sy majesteit. Amen, ja amen en amen.